Eerste eeu toe mense oor Jesus se volgelinge gepraat het, het hulle nie die woord Christene gebruik nie. Nee. Handelinge 9 vers 2 sê hulle het hulle genoem mense van die weg. Welkom by die Sepcast, tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Hier draai ons ons geliefde stories op hulle koppe, kyk na wat die geskiedenis dalk misgekyk het en ontdek saam hoe Jesus ons nooi in 'n groter storie in, daar waar ons bly, werk en speel. Ek wonder hoekom daardie naam, mense van die weg. Dalk omdat dit nooit gegaan het oor net iets glo nie, maar oor iemand volg. Hulle geloof was nie 'n stel idees wat jy onderteken nie. Dit was 'n pad wat jy gestap het. Dink aan hoe Jesus mense geroep het. Hy sê vir Matteus by die tolhuis, volg my. Hy roep vir Petrus en Andreas langs die meer, kom agter my aan. Hy sê vir die ryk jong man, verkoop alles en volg my. Dit was nooit net intellektueel of privaat nie. Dit was 'n lewenspad. Die beeld van weg is nogals belangrik. 'n Weg vat jou ergens heen. Dit vra dat jy jou voete beweeg, jou rigting verander, jou tyd gee. Jy kan nie sê jy's op die weg, maar nog altyd op dieselfde plek bly staan nie. En dis presies wat geloof beteken. Nie net glo dat daar 'n pad is nie, maar om dit te stap. Paulus beskryf dit in Kolossense 2 vers 6: soos julle Christus Jesus die Here aangeneem het, wandel so in hom. Dis 'n stap vir stap lewe. Nou, hoe leef ons dit uit in ons tyd? En dis waarom SA Gemeente se nommer 1 netwerk vir jou lewe so belangrik is. 'n Netwerk help jou onthou jy's nie alleen op die pad nie. Dis soos 'n groep pelgrims wat saam stap, stories uitruil, mekaar dra wanneer die pad swaar word en fees vier wanneer nuwe mylpale bereik word. Ons kan nie hierdie weg alleen stap nie. Ons het mekaar nodig. Ons het geloofsgemeenskappe nodig wat nie net vergader om te luister nie, maar saamleef as mense van die weg. En so vra ek vir jou, as ander jou lewe sou beskryf, sou hulle sê jy's 'n mens van 'n idee of 'n mens van die weg? Ons wêreld het nie nog teorieë nodig nie. Hulle het mense nodig wie se voete stof dra van die pad saam met Jesus. Mense wat nie net praat oor geloof nie, maar dit beliggaam deur hoe hulle werk, vergewe, dien, liefhet, ruimte skep. So, vandag kies ons om 'n mens van die weg te wees. Want die weg is nie 'n abstrakte plan nie. Die weg het 'n naam. En sy naam is Jesus. Tot môre. Mooi loop.